Baie welkom by hierdie nuwe fase van ons saamlees video's. Ons is by die Brief aan die Romeine. Vandag gaan ons lees uit Romeine 1 vers 1 tot 7. As dit miskien die eerste keer is wat jy ons saamlees video's vind, ons het 'n volledige reeks oor die boek Johannes en Handelinge. En die bedoeling met die saamlees video's is om vers vir vers deur die, die boeke van die Bybel te gaan en 'n kort en bondige verklaring en toepassing van die verse te gee. En die brief aan die Romeine is baie besonder, is 'n uiteensetting van die evangelie. Hierdie brief is soos 'n padkaart wat vir jou verduidelik hoe jy die skat van vergifnis en verlossing kan vind. Dit is eintlik baie mooi om so daaroor te dink dat die Here vir ons hierdie duidelike padkaart gegee het sodat ons redding kan vind. In hierdie padkaart, in hierdie brief aan die Romeine, is daar drie groot padtekens wat ons gaan vind. Die eerste padteken is dat ons gaan sien hoe groot ons sonde is. Ons verlorenheid is. Dan is daar 'n tweede merker, 'n tweede stel hoofstukke waarin ons vorder in hierdie brief en hierdie tweede merker wys vir ons hoe ons gered kan word in die persoon en die werk van Jesus Christus. En uiteindelik gaan ons die laaste merker in hierdie brief vind wat vir ons gaan aandui wat vir ons gaan leer hoe ons lewe as Christene voortaan ook lyk. Soos ek sê, ons is vandag by hoofstuk 1 En ons lees vers 1 tot 7. Paulus, 'n dienskneg van Christus Jesus, 'n geroepe apostel, afgesonder vir die evangelie van God, wat hy reeds tevore deur sy profete in die heilige skrifte beloof het aangaande sy seun, wat liggaamlik uit die nageslag van Dawid voortgekom het, wat na die heilige Gees deur sy opstanding uit die dood kragtig aangedui is as die seun van God, Jesus Christus, ons Here. Deer wie ek die genade van my apostolskap ontvang het om tot eer van sy naam al die heidene tot geloofsgehoorsaamheid te bring onder wie jy ook is, julle wat deur Jesus Christus geroep is. Aan al die geliefdes van God wat in Rome is, geroepe heiliges. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Die apostel Paulus was nog nooit voorheen in Rome gewees nie het ook nie hierdie gemeente gestig nie. Ons lees in Handelinge 2 van die uitstorting van die Heilige Gees. En daar lees ons van gelowiges wat reg oor die wêreld met Pinkster, met die uitsordting van die Gees tot geloof gekom het. Onder hierdie gelowiges was daar ook Romeine. En ons aanvaar dat hierdie gelowiges teruggekeer het na Rome en so het hulle gaan vertel wat hulle in Jerusalem met Pinkster meegemaak het. Omdat Paulus en die lesers mekaar nie so goed ken nie, wil hy met hierdie brief nou 'n verhouding bou. En dit is die bedoeling ook met hierdie eerste paar verse. Paulus wil sy intentsies bekend maak. Hy identifiseer homself as 'n slaaf van Christus. Hy sê hy is 'n geroepe apostel, maar maar hy begin nie daarmee nie. Hy sê eerstens en eerste plek is hy hy's 'n dienskneg, 'n slaaf van Christus, maar 'n slaaf van Christus wat dan ook afgesonder is om 'n apostel te wees, 'n geroepe dienaar van die Here Jesus Christus. Hy is die skrywer van die brief, hierdie apostel Paulus. In die apostel sê God het hom spesifiek een kant gesit om hierdie boodskap van redding in en deur Jesus te bring. Hy is spesifiek een kant geplaas en God het 'n doel met hom en dit is vir die evangelie van God. Hiervoor is hy afgesonder. So die lesers moet luister en aanvaar wat hy skryf op grond van die feit dat hy deur God self gestuur is om dit te verkondig. Nie dit is hy afgesonder nie, maar hy is ook geroep en hy ontvang die autoriteit as apostel om hierdie evangelie dan te verkondig. En die boodskap wat Paulus verkondig is nie 'n nuwe boodskap nie en is ook nie sy uitvinding nie. Dit kom alreeds voor in die Ou Testament. Die apostel praat van die heilige skrifte. 'n boodskap ofterwil die evangelie, die evangelie van God wat reeds tevore deur sy profete in die heilige heilige skrifte beloof is. So dis God se boodskap van redding wat hy alreeds baie jare vantevore bekend gemaak het deur sy gestuurde profete. So die apostel Paulus is eintlik maar net iemand wat in hierdie in hierdie lyn staan. Aanvanklik het God die profete gebruik om die boodskap bekend te maak en nou kom die apostel en hy maak een en dieselfde boodskap van God bekend. Miskien dink ons soms aan die Ou Testament as die wrede en die vreemde gedeelte van die Bybel. Ons lees daar van 'n kwaai God, maar in die Nuwe Testament lees ons van 'n liefdevolle Jesus. So dink en so praat baie mense. Miskien dink jy dalk ook, ook so. Maar Paulus sê hier vir ons dat God nog altyd die een boodskap van Jesus se redding bekend gemaak het, ook in die Ou Testament, ook in die tyd van die profete. Die hele Ou Testament dui vir ons die pad na Jesus Christus toe. Wat presies is die beloftes wat God in die Ou Testament gemaak het? Wat is dit wat hy beloof het deur die profete aangaande sy seun? Nou, dit is presies die punt die beloftes wat gemaak is is beloftes aangaande sy seun, aangaande die seun van God. En wat word dan gesê van die seun van God? Vers 3 en 4 spel dit uit. Die seun van God wat liggaamlik uit die nageslag van Dawid voortgekom het en dan deur sy opstanding bewys is as die seun van God. Hierdie twee groot gedagtes staan hier uit. Daar sê lang reeds tevore beloof dat die verlosser 'n man sal wees, mens soos ek en jy, gebore as 'n verlangse kind van Dawid, liggaamlik hier op aarde. Hy sal mens wees en tog ook volkome God, soos dit duidelik afgelykan word omdat hy uit die dood kan opstaan. Jesus se opstanding bewys sy godheid bewys dat alles wat oor hom geprofeteer is waar is, bewys dat alles wat hy oor homself gesê het waar is. As Jesus nie opgestaan het uit die dood nie, dan stort ons hele geloof en ons godsdiens in duie. Daar's vir ons geen rede om Christene te wees as Jesus nie opgestaan het uit die dood nie. Paulus sê dit ook baie duidelik in 1 Korintiërs 15 vers 14 daar staan as Christus nie opgewek is nie is ons verkondiging sinloos en ook julle geloof sinloos. Die apostels sê dan ook verder waarom hy aan een kant gesit is om die evangelie te verkondig. Dit is alles tot eer van sy naam. Dit is tot eer van die naam van hierdie seun van God, van hierdie Christus. Jesus word geëer wanneer daar mense uit alle volke tot geloofsgehoorsaamheid gebring word. Kan jy sien die apostel Paulus sê wanneer al die heidene tot geloofsgehoorsaamheid gebring word. En dit is dit is waartoe Paulus geroep word. Dis wat hy moet gaan doen. Dis die taak wat hy van Jesus self ontvang het en dit is alles om die Here tevreedelik deur die geloofsgehoorsaamheid van hierdie nuwe mensdom. Paulus ontvang ook die apostoliese verantwoordelikheid vir hierdie mense daar in Rome want hy sê hier hierdie mense wat tot geloofsgehoorsaamheid gebring moet word is nie net die die mense van die ander lande en die ander dele van die wêreld nie maar hy sê ook onder wie julle ook is julle wat deur Jesus Christus geroep is julle daar in Rome julle val ook in hierdie groep mense ek is ook verantwoordelik vir julle julle is ook deel van hierdie nuwe mensdom en en ook deur julle geloof mag Jesus se naam verheerlik word. Die gelowiges word dan op 'n baie besondere manier hier in vers 7 aangespreek en geseën en hy word hulle word aangespreek as die geroepe heiliges. Dis 'n verskriklike mooi manier om die gelowiges aan te spreek. Hulle is nie heilig omdat hulle sondeloos is of minder sondig as ander mense nie. Hulle is heilig omdat dit die status en identiteit is van almal wat in Jesus Christus glo. Die seën van genade en vrede kom van die Vader af na hulle toe omdat hulle in Christus vergewe is en vrygespreek is. Die genade van God beteken hy betoon onverdiende liefde en guns aan die mans en die vrouens wat in Jesus glo. Hy skenk aan hulle vrede, rustigheid, berusting. Dis die seën van God self. Dis 'n seën wat Paulus met die apostoliese gesag wat Christus vir hom gegee het, daarmee seën aan hulle. As gelowiges mag ons weet dat ons geroepe heiliges is. Hierdie term wat hier staan, hierdie besondere term wat hier staan is ook van toepassing op my en jou. Geroepe heiliges wat in Christus die seun van die Vader geniet. Ons is heiliges wat beteken die Here roep ons en sit ons eenkant om instrumente in dienaars in sy koninkryk te wees. Mag jy ook vandag en met die begin van hierdie brief die Here se vrede ervaar. Mag jy met die lees van die Romeine brief onder die indruk kom van God se onverdiende guns en sy ewige liefde wat daar vir ons is, nie in onsself nie, maar in Jesus Christus. Mag ons deurlees En ons toepassing van die Romeine brief strek tot eer van die Here se heilige naam. Kom bid asbief saam met my. Here, maak asbief ons harte ontvanklik, gee ons insig wanneer ons hierdie brief van die Romeine lees. Ons dank U vir die beloftes aangaande U se seun wat U vir ewe en ewe reeds bekend gemaak het. Help ons om daardie beloftes aan te gryp en waarlik te glo. Ons vra dan ook vir U se seën van genade en vrede in Christus. Amen.